Welkom terug by les 2. Graad 5, vandag gaan ons leer oor reënwinde en tornado's. Reënwinde. Winde waai vog vanaf die see in oor die binnenland. Daarom staan hulle bekend as reënwinde. Ons het nou al lankal geleer dat warm lug opstyg en dat koue lug weer neersak. Wanneer dit gebeur, vloei warm, vogtige lug vanaf die Indiese Oseaan weer in die plek van die lug wat opgestyg het in. Die gevolg hiervan is donderstorms in die somer. Wanneer hierdie klam lug die plateaurand bereik, word het gedwing om op te stijg en dit is wanneer dit reën. Die lug verloor dan baie van sy vochtheid voordat dit by die plateaurand oor die berge gaan. As gevolg hiervan sal daar soveel minder reën aan die beste kant van die berge wees en die klimaat is al hoe droër. Simbole vir die aantoon van windrigtings. Tornado's. Dit is soos 'n geweldige sterk warrelwind. 'N Tornado gaan gewoonlik gepaard met donderweer en kan huise se dakke afwaai, bome ontwortel en selfs motors omwaai. Baie dankie dat julle so hard werk. Julle maak my so trots. Op die volgende skyfies gaan ek julle opsommings deurgee, sowel as die opdrag wat julle moet voltooi. Julle is meer as welkom om die opsommings net so af te skryf in jou skrif onder die gegewe datum en opskrif. Daarna moet jy die opdrag voltooi. Onthou woorde wat in vetdruk geskryf is, beteken dat jy dit in kleur kan skryf. En kruisie, kruisie, kruisie beteken dat jy 'n lyntjie moet ooploos. Sinnetjies tussen twee sterretjies is slegs instruksies en jy moet dit nie afskryf nie. Onthou as ons klaar die opdrag voltooi het om 'n lyn te trek met 'n liniaal en 'n pen. Baie dankie.
Baie dankie Graad 5's, hierdie was jou geografie vir vandag. Ek sien uit, tot 'n volgende keer!